Vriende, ek groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons getroue Verlosser en Saligmaker. Hartlik welkom by ons oggendoordenking van Uit die Woord Digitaal. In hierdie pragtige oggend is dit ons voorreg om vanuit die Woord van die Here saam te lees. En ons is nog besig met ons reeks uit 1 Johannes. Vanmôre lees ons 1 Johannes hoofstuk 3 vers 16 tot 18. Ek is Dominee Adriaan Swart. Hieraan het ons die liefde leer ken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê. Maar wie die goed van die wêreld het en sy broeder sien gebrek ly en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? My kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Een baie belangrike kenmerk van enige kind van die Here is liefde. God het sy liefde aan ons kom openbaar deur Jesus Christus sy Seun. En hy het dit nie net kom sê nie, hy het dit met 'n daad kom bewys. Jesus Christus het die hoogste prys aan die kruis op Golgotha betaal, sodat ek en jy geregverdig voor God verklaar kan wees en van sonde gereinig kan wees. Die Here Jesus wil graag hê dat sy kinders ook in liefde sal lewe. Hieraan het ons die liefde leer ken, sê Johannes, dat hy sy lewe vir ons afgelê het. En ons behoort ook ons lewe vir ons broers af te lê. Dit is 'n baie belangrike teksvers hierdie. Dis nie maklik om dit te doen nie, maar die Here verwag van ons om selfs bereid wees om ons lewe vir ons medegelowiges in liefde af te lê. Hierdie wêreld, broeder en suster, is 'n wêreld wat nie liefde werklik ken nie. En ek en jy moet die ware liefde van Jesus met die wêreld deel. Hoe doen ons dit? Deur natuurlik te getuig oor dit wat Jesus Christus vir ons kom doen het, maar ook om ons liefde met die daad te gaan bewys. Johannes sê, wat help dit jy sien jou broer gebrek ly, maar jy sluit jou hart vir hom toe? Hoe bly die liefde van God dan in jou? Jy moet jou liefde met 'n daad gaan bewys. Johannes sê in vers 18, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Gaan bewys jou liefde deur jou goeie werke, omdat jy dit juis by Jesus leer ken het. My bede is dat die Here vandag die regte mense op jou pad sal stuur, aan wie jy God se liefde kan openbaar deur jou woorde, maar ook deur jou dade. Moenie laat ons ons harte vir mekaar sluit nie, of vir mense wat regtig in gebrek is nie. Maar laat ons ons liefde met die daad gaan bewys, soos wat Jesus ons kom leer het. Mag hierdie dag vir jou geseënd wees. Kom ons neem hierdie boodskap ter harte en ons gaan lewe gehoorsaam tot eer van die Here. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre in aanbidding voor U kan buig in 'n nuwe dag. Ons loof U, ons prys U en aanbid U as die enigste ware God, die skepper van hemel en aarde. Baie dankie dat U U liefde aan ons kom bewys het deur U Seun Jesus Christus. Here, ons wil daardie liefde wat ons by U leer ken het, met die wêreld gaan deel. Laat die liefde by ons lewens nie net lippetaal wees nie, maar dat dit dade wees. Dankie dat U ons deur die Heilige Gees daartoe lei. Ons loof U vir hierdie mooi dag. Seën dit vir ons, beskerm ons en voorsien vir ons in alles om van te lewe. En laat U naam deur ons lewens verheerlik word. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie. 'n Mooi dag vir u.